Goeiedag, baie welkom by die boodskap. My naam is Theo en ek is van die NVA gemeente in die Kaap en is vir my lekker om saam met jou te kuier vandag. Ons praat die afgelope tyd oor oud word en hoe om oud te word. En kom ons kyk vandag na beelde wat ons kan help om te probeer verstaan waar ons is. Nou, vergewe my, maar ek lees hierdie in die Engels in Jesaja 3 vers 2. En dit is een gedeelte waar daar een oordeel teen Juda uitgespreek word. Dan wat baie interessant is, in hierdie gedeelte word daar beelde gegee vir mense, en dan sê Jesaja die volgende, dan noem hy hierdie beelde, en hy sê, the hero and the warrior, and the judge and the prophet, and the diviner and the elder. In die gedeelte praat hy ook van jong mense en kinders en vaders en ouderlinge. Het is interessant, in die hele studie van veroudering, en wanneer ons praat van, ja, hierdie traject waarop die menselijke ras is, word daar baie keer beelde gebruik, en dan vooral in die Afrikaanse digkuns, en jy krijg het baie keer by digters wat ouder word, wat self dit aan hulle lyf begin te voel, sal hulle praat van die ou man, die ou vrou, die wijse. Die mooiste gedigte soos die tyd van verhuising, of die vertraagde tempo, of die laksman. Ek onthou die een gedig wat sê, ek beweeg nou so krap skeel, en oefen in die nacht om te leef. Dat, ja, woorde wat vir ons beelde gee, en ons beelde kan ons help, om beter te verstaan, maar waar is ek op hierdie pad van my oud word? Nou, die woord wat baie keer hiervoor gebruik word, is archetypes, wat Jung so lief voor was, die sielkundige of psychiater. En een archetype beteken letterlik blauwdrukke, soos as ek nou een margarienbakkie het, en al die volgende margarienkies lyk precies diezelfde, dit sal een blauwdruk wees. Met ander woorde, een patroon of een werkelijkheid wat ons kan help om te verstaan van hoe dit is. Nou Paulus, as hy praat oor hierdie pan, dan sê hy mos nou, ja, ek het as 'n kind begin, en ek het so gedink en so gepraat en so geredeneer, maar nou is ek 'n man. En vandag weet ons, ons deel hierdie pad op eindelijk in vier, wat ons sê, maar daar is 'n tyd van 'n kind, daar is 'n tyd van adolescentie, daar is 'n tyd van volwassenheid, en daar is 'n tyd van wyse grysis of bejaardheid. En 'n mens se lewe kan eintlik vergelyk word soos 'n huis. Daar is vier groot deure waardeur ek moet loop. Die een deur, ek kom van God, en ek moet deur die geboortekanaal van my moeder gaan na kind toe. Maar dan, 'n kind moet weer deur 'n geboorte, deur 'n kanaal, wat hy die lewe van 'n kind moet aflê, en hy moet stap na 'n adolescent toe, en die adolescent moet op 'n tyd weer deur 'n kanaal gaan, of 'n riete gaan, of 'n pad gaan, na 'n volwassene, en die volwassene moet opkol in sy lewe, hopelik kom, by 'n wyse grysis. Nou, ek het gedink aan net vier prentjies vandag, of beelde wat ons kan verstaan. Kom ons noem die kind 'n prins, en kom ons noem die warrior 'n adolescent, en kom ons noem die volwassene die verliefde, of, ja, dis wanneer jy trou, en later word jy, maar soos 'n koning, jy het jou eie huis van jy moet regeer, en dan die laaste skof van ons lewe, noem ons, ja, wat ons gister oor gepraat het, die pad na wysheid toe. Tel jou daar so, dat jy daar kan uitkom. Dit is baie interessant,
dat Paulus in sy hoofstuk oor liefde een analogie trek, net bloot van die menselijke reis, en dit ook vergelijk met die geestelijke reis. So ons kan amper sê, ja, ek kan een kind wees in die Here, ek kan een adolescent wees in die Here, en ek kan een volwassene wees in die Here, en ek kan regtig een wijse mens in die Here wees. So hoe loop ek hierdie pad? Dit lyk vir my dat jy elke keer deur 'n kanaal moet gaan. Dat die prinsie wat versorg moet wees, wat so oulik is, hy moet deur gaan na 'n plek toe waar hy, ja, wat is 'n soldaat of wat is die warrior, sy eie identiteit, sy eie stem kry. En dan moet hy verder gaan, hy moet verder loop. Hy moet sekere vaardighede bemeester wat hy verantwoordelikheid kan neem soos 'n koning, wat hy kan kyk na sy familie en na die aarde, en hy moet kom op 'n plek waar hy wysheid kan gee. Wat interessant is van hierdie samelewing, geleerdes noem dit 'n patologiese adolescentie samelewing. En al wat dit beteken, ons het nooit groot geword nie. Dit beteken, ek en jy is maar soos klein prinsies en prinsessies, wat die aandag van die wêreld moet op ons wees, dat ons het nie regtig gelewe nie, ons neem ook nie regtig verantwoordelikheid, ons kry nooit ons eie stemme nie, ons gaan nooit na die plek toe waarheen die Here my uitnooi nie. Vandag vir 'n oomblik dink net, as jy dink in hierdie beelde, waar is jy? En hoe die Here jou uitnodig? Het jy al agtergekom as jy vinnig sommer net moet maak asof jy 'n prinsie is, of as jy 'n koning moet wees, of eintlik gebeur daar iets in jou liggaam, dat jy word dit op 'n manier, jy voel dit. Wonder hoe sal het wees, as ons ons ouderdom kan voel, dat die Here die diepste ervaar in hierdie beelde van oud word, en waar jy ook al nou is, dat jy dit kan wees. En waar Jesaja sê, jy is die soldaat, jy is die regter, jy is die ouderling, om daar te kan gee en daar te kan lewe, waar my lewensfase nou is en waarvoor die Here my roep. Kom ons vra die Here daarvoor. Here, baie dankie vir beelde wat ons kan help, ook om te kan verstaan hoe oud ons is. Help ons om te groei en help ons om te kom na die lewe wat U vir ons het. In Jesus naam, amen.